Die verdere stukkie geskiedenis waar die Suidoos-Vrystaat nou na vore kom in die oorlog is met Smit se inval in die Kaapkolonie. As ek reg is, was dit in plus minus Augustus of September 1901. Het in 'n gietende koue yserreën plaasgevind. Hulle is by Kibadrift in Kibadrift in Sastron deur die Oranje en toe deur die Sterkspruit omgewing, waar daar uit 'n kerkie op hulle geskiet is. Van die Denys Reitz beskryf dat van die burgers eintlik verkleimd dood op die agterop perde dood is. En hulle was toe ergens in die Dordrecht omgewing op 'n plateaurand vasgekeer. Ek kan nie onthou presies waar nie, maar aan die Engelse was na halfmaan om hulle waar hulle omsingel was, en aan die ander kant was die kraanse van die berg baie styl en onbegaanbaar. En die aand in die donker het 'n man wat hulle net eers as boggelrig beskryf, ek dink Denys Reitz beskryf hom net as boggelrig, ek dink dit was 'n kleinhans. In die donker verskyn hy, en hy sê net vir hulle moet hom volg. En hulle is toe agter hom aan en hy het hulle op 'n klein paadjie gevat by 'n geweldige stilte teen die berg af, maar waar hulle in die perde feitelik afgerol het en geskuif het, maar hulle het ongeskonde ondergekom en die volgende oggend toe die Engelse toeslaan, toe is daar niemand nie. So dit was 'n besturing van 'n tyd of op 'n manier hoe niemand van hulle dit verwag het nie. En ja, so kon die hele inval in die Kaap toe verder verloop. Die volgende stukkie, hulle was toe ook weer eintlik naby op die pad suidwaarts van Molteno, op pad in die rigting van Kraddock en Tarkastad, waar hulle eintlik weer in 'n gehaglike toestand was. Hulle perde was gedaan, hulle ammunisie was klaar, hulle het nie kos gehad nie. Die Engelse het die heeltyd vars perde en voorrade agter hulle aangery, en hulle moes probeer voorbly, en dit was eintlik 'n dag of wat van gevang word of oorgawe af. Toe hulle by die Engelse het 'n wagpos, ek dink dis Elands rivier gehad, op die pad tussen Tarkastad en Kraddock 'n bietjie noord daarvan, waar hulle toe 'n verrassingsaanval geloods het in die mistigheid en 'n groot oorwinning toe nou behaal het, wel genoeg om 'n klomp gewere en ammunisie, vars perde, nuwe kos in die hande te kry. En daarna was hulle verder toe weer aan die gang. Skielik was die hele inval weer volstoom aan die gang, en was hulle weer voor die Engelse.